Vanaand op Pasala word 3 uiteenlopende buitelugavonture op die proef gestel. Amalia swem saam met dolfyne in Mozambiek. Sasha Lee rit saam met die kletsrymer Aiksa tussen Namibië se duine rond. En Roemaak en die akteur Marcus Miller se hoogtevreesvlakke word tot die uiterste in Lesotho beproef met 'n 204 meter abseil uitdaging. Die Namibiese kusdorp Swakopmund lê so 350 km wes van Windhoek en is 'n lekker speelplek vir enige iemand wat daarvan hou om in die buitelug te baljaar. Aiksa is 'n Afrikaanse kletsrymer van Narrabul en vat die duine saam met Sasha Lee aan. Vandag gaan ons 'n bietjie avontuur hê in die duine tussen Swakopmund en Walvisbaai. Sê gereed? Wettig, Masakin. Die eerste bestemming op hulle roete is 'n aktiwiteit waarvoor Namibië wel bekend is: sandplankry. Hier is 6 verskillende duine om van te kies. En as jy meer aan die versigtige kant is, kan jy ook op die bord lê eerder as om te probeer staan. Dit is wat ons noem die Desert Kalahari Ferrari. Okay. Gaan ons hom nou plat lê op die sand so. Hou jou knieë op die bord, dan wil ek hê jy moet plat lê op die maag, elmbo uit. Okay. Opbreken mens. Voete. Okay. Alright. Is daar nie 'n ander ding wat 'n bietjie so afkom? Nee. Go big. Dat is die. Go big. Ja, Agathos. Agathos. 'N paar happe sand en 'n spoed van tot 80 km per uur kan op hierdie styl te bereik word. Dan sê wat ek wil doen. Dis my krale. Hou dit op, hou dit op. My krale. Ik ken hierdie sand wereld. Ek sê baie dankie. Ek is nie veel van adventurous mensie, maar hoe was daai sandboarding vir jou? Baie goed. Baie goed. Ek sê so baie sand soos ek gekry het in my mond en dan noem hulle dit 'n sandwich. My mond is vol sand. Maar dit is skoon sand. So jy is 'n rapper. Ja. En jou familie deel jou liefde vir musiek. Ja, ek kom met 'n baie musikale familie uit. My pa is iets van 'n musiekkollekte. My oom speel gitaar. My oupa het ook gitaar gespeel in die kerk en my broer was 'n DJ. Dis lekker. En dan is musiek heel dag in die huis. Kliphard. Soos dit lyk. Like. Aiksa het in 2012 die groep Brazze van die Mike begin, waarna hy sedert 2015 op 'n solo loopbaan fokus. Van sy gewildste snitte sluit in Wie slaan die gitaar, Toetsertjie, Silver Randjie en Sy dink sy is tot daar. So, hoekom het jy besluit op rap? Want ek kan nie sing nie. En 'n vriend van my, 'n goeie vriend van my het 'n studio gehad uit dit. En toe was ek eintlik net nuuskierig in hoe 'n liedjie gemaak raak en al daai dinge. Hy het eers vir my help skryf die eerste keer die eerste song. Toe ek daar van hy studio afkom, ek so baie geleer. Toe gaan skryf ek op my ek dink ek het 3 songs in een dag geskryf. Die positivity in my musiek is spesifiek handpicked vir die publiek. Ons wil hoor van al julle avonture. Stuur julle foto's na al ons sosiale platforms toe. En moenie vergeet nie #Pasala. Die area mag dalk net na myle en myle se lewelose woestyn lyk. Maar as jy 'n bietjie nader kyk, is daar heelwat kreatuurtjies wat in die sand floreer. Alright, so you can see this, as het nou hier a beetle of as noem maar eintlik die toktokkie. As you can see net die agterbene so lank is. In die oggend wat hulle doen, hulle staan so op en hulle se beentjies op in die lug. So wat gebeur is dat die mis gaan teer hulle bene en dan klein water droplets wat gevorm en omdat hulle so in die posisie staan, kom hy water na hulle so mondjie toe, trek hulle so water en so aan. So jy sien mense maak eintlik 'n fout as hulle dink daar's geen lewe in die woestyn. Hulle maak baie groot foute. Ja, hierdie ding is definitief lewendig. The pamaletto gecko. Bigger than your thumb, they know it's a gecko. Smaller than your thumb, then it's just an insect or so. They don't actually have any eyelids, which means that they don't actually blink their eyes. It stays open the whole time. Even with the sand on its eyes, it will just lick the sand off its eyes. They go a little bigger than this. This is still a small one. There is a little bit of a gecko. I don't know.
oog kon tap. Skerry kyk. Glas hoor dit. Ja, ja. Dan in die oog. En dan mens moet mos ook die hardloop en dit is 'n glas hoor. Oké, hy was toe, hy was nog genoeg. Oké, ek het. Een van die beste maniere om 'n goeie uitsig oor die woestyn te kry, bly vanaf 'n kameel se rug. Ons na die kameel kyk so agter jy is Isaac, voor jy is Abraham. Wat is dit? Eerste keer wat jy die kameel ry. Ja. So as jy nou opklim, sit jy nou weer agter die stoele. Dan klim jy net so die middel se ek vas, né? Dan lê jy die agteroor. Kan hy sy kop draai tot waar ek sit? Nee. Reg. Okay, so ons sal weer begin by Isaac. Nou, kom kry hy vir Isaac. Geen maar vaar van Isaac, okay, het sommer die gentleman is en sien. Asi, ek het die rechte keuse gemaakt. Maar as ek nie altyd die joktje moet klim. Net vir die rekord, as ek iets oorkom, net vir my dochterkie sê, ek is baie lief vir jou. Sy kop is by my kop. Ek kan sy neus reik. Oké. Okay. Ahoe! Kyk, Isaac, ek laat my nie meer praat. Kom het jy besluit om in Afrikaans te rap? Dis my taal, is my huistaal wat ek mee groot geraak het. Dis die taal wat ek in droom, dis die taal wat ek alles in doen, basically. Ek het al baie mense gekry wat vir my sê, ja, jy kan nooit international gaan as jy nie Engels rap of so nie. Maar dis is nie van my issue nie, solank jy die muziek voel. Maar dis wat muziek is, mos? Yep. Jy voel hom? Ja. Kamele is uitstekend aangepas vir die woestynlewe. Hulle kan tot 150 liter water op 'n slag drink wanneer hulle by 'n waterbron kom. Daar's gevind dat kamele tydens die wintermaande in die Sahara woestyn tot 6 maande sonder water kan klaarkom. So vertel my van jou eie gesin wat jy het. Jy sê dit dogtertjie. Ja, 3-jarige dogtertjie, Alia, is haar naam. Dis saam met my verloofde. Alia is nou in a terrible 3. Jy het ons al gehoor van terrible 2. Yes. Ons praat nou van terrible 3. Maar ek geniet haar vreselik elke dag. Sy is mal oor muziek, net so seker. Oggendtijd moet ek vroeg morgen van hem iets speel. Dit is net een bietjie met die ritme. Met die ritme, sy het haar maas ritme gekry. Ek kan nie so sê nie. Sy het haar maas ritme gekry. Sy is een bietjie te vinnig vir die beat of te stadig vir die beat. Ek is nog nie seker nie wat die ene is. In Swak op Munt het jy die beste van beide werelde. Na opwindende dag in die woestyn, lê die see net anderkant die duine en wag. So waarom gee van die dag so ver, was baie lekker vir my gewees. Ja, baie lekker. Dis ook die eerste keer wat ek nou op 'n camel was en so aan. Maar wat het was jou gunsteling dan? Definitief die bikes. Definitief die bikes. Van ek voel ek is 'n Valentino Rossi op my eie. Dus sê vir my, wat is jou motto in die lewe? Elke bietjie tel en ek tel elke bietjie. Ja. Jy moet altyd waardeer wat jy kry, alles in die lewe. So, wat is die volgende groot avontuur in jou lewe? Is definitief om te trou. My vrou sal wil geheer dat ek moet so sê. En dan om my eerste album met Eindelaas uit te reik. Hou hierdie man dop.